Hier is jou flitsse vir hierdie week. Dis weer daai tyd van die jaar waar mense rammetjie uitnek raak by Ramfest. En as jy nie weet waarvan ek praat nie en jy weet nie dat dit nie net in die Kaap gebeur nie, maar reg oor Suid-Afrika en jy weet nie dat dit amper is nie, is die hoop vir jou maar min. So staan op en kry jou ticket, anders gaan jy by die huis sit in plaas van by Ramfest wees. En ons wil nie dit hê nie. Dude, wag net, ek wil net hierdie tweet stuur dat al my followers net kan sien hoe buff Ramfest is. Ja, kom, wag. Okay, cool, let's go. Oh, waar is my Twitter? Kan mense net ophou tweet oor Ramfest? So een van julle drinks. Iemand drinks. Ek gaan na bar toe gaan. Ja. Bier, bier, bier. Nee, dis cool. Nee, dis cool. Ek sal hierdie rondte kry, dan kry jy die volgende een. Oh, hey. Okay, cool dude. Ja. Nee, ek kry julle weer hier so. Ek gaan net bar toe, dan kom ek nou weer. Wag net hier, want ons kan nie die band mis nie, okay? Cool. Okay, cool. Oh, ek moet seker maar my glas water met ys gaan kry. Sorry, sal jy dalk gou vir ons 'n foto neem asseblief? Ja, net daarso sodat ons die stage in die agtergrond kan kry, die Ramfest stage. Ja, so ons gaan daar staan, sal jy omgee? Sal jy vir ons 'n foto neem? Ag, cool, dankie man. What? Shit, is al 12:30. Ek moet nog gaan party. Ja, dis al 12:30. Ek moes al 11 uur geslaap het. So nou dat jy daai inligting het, kom ons kyk na jou gigs van die week. Party time. Party time. Op die 6de Maart by Assembly is dit See You Next Wednesday met Christian Tiger School en Gateway Drugs. By Akker Empire op die 6de Maart Arcade Acoustic Nights met Jesse Presto, Marsha Moon en Natalie Chapman. En op die 8de Maart is dit Fog Fest met Pascal and Pierce, Jeremy Loops, Tidal Waves en Southern Gypsy Queen. From Manhattan to the stars and back. So hierdie Vrydag is jou laaste call om te vote vir die MK Awards 2013. 8de Maart, dan is dit klaar. Indien jy nie jou sê gesê het nie, is dit jou eie skuld en dan lyk jy maar soos die drol in die drinkwater. Mamas was ready. By figure of speech. By Pretoria. Die 24ste Maart natuurlik word die wenners bekend gemaak in die Staatsteater in Pretoria en hier is al die info rakende van die 8ste Maart tot die 24ste. Wat jy kan verwag en wat gaan gebeur indien jy nie gevote het nie. So as jy nog nie weet waar om te gaan stem nie, mktv.co.za. Dis so maklik soos dit. Jy kan letterlik elke uur gaan stem vir jou gunsteling, elke liewe uur. Stel jou horlosie, 60 minute stem, 60 minute stem, 60 minute stem. En terwyl jy stem, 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 onthou om te gaan stem, stem, stem vir jou superband op Hyundai se Facebook page. Die show vind plaas op die 24ste Maart by die Pretoria Staatsteater en ons kaartjies vir jou beskikbaar. Alwaartoe jy moet gaan, ewmevents.com. Dis waar jy jou kaartjie koop. En dan kan jy die aand saam met ons kom dang, chill, vibe. ewmevents.com. En as jy nie by die Pretoria Staatsteater kan wees nie, kyk dit live. Kanaal 324 op DStv of andersins mkstream.com. 7 uur. So daar het jy nou al die info rakende die MK Awards. Sit reminders op oral, doen wat jy moet sodat jy dit kan onthou. En wat verwag jy? Jy het tot Vrydag toe om te gaan stem. Go! En dis wat ons het vir jou vir hierdie week op MK Flits. Ons sien jou by die bar.